baie groot dankie aan die Smith Auto Group in Bloemfontein wat die lewe met 'n rede bediening help moontlik maak. Almal van ons het die een of ander litteken of littekens iewers op ons lyf. Party dalk meer as ander, maar elke litteken wat daar iewers op ons lyf is, vertel tog nou 'n storie. Dit vertel 'n storie van 'n val of 'n stamp of wat jy jouself gesny het. Dit vertel die storie van pyn, van seer kry, van 'n wond wat daar was. Dalk is daar 'n litteken van 'n operasie. 'N operasie waar 'n dokter iets moes regmaak of iets moes verwyder wat nie heeltemal funksioneer nie. So ja, elke litteken aan jou lyf vertel 'n sekere storie. Die vraag is nogal watter storie vertel jy as iemand nou daai litteken sien en hulle vra jou daaroor uit. Die meeste van ons vertel die storie van seer kry, van die wond, van die hoe dit ontstaan het, van die vreeslike pyn en die seer. Ons vertel gewoonlik daardie stories want dit is gewoonlik wat ons onthou as ons na 'n litteken kyk. Maar dit is egter interessant dat 'n litteken ook herinner aan iets anders waar ons baie minder praat. 'N litteken is ook 'n herinnering aan genesing. 'N wond wat was, maar nie meer is nie. 'N seer kry wat baie pynlik was, maar wat herstel het. 'N operasie waardeur ek moes gaan wat voor die tyd baie seer en ongemaklik was, maar wat na die tyd baie verligting gebring het. So 'n litteken vertel ook die storie van genesing. Maar dis jammer dat ons daardie stories so min vertel. Ons vertel eerder die stories van die pyn en die seer. En nie so seer die stories van die genesing nie. Miskien sal ons toekoms vir ons makliker wees. Miskien sal ons toekoms vir ons meer hoopvol wees. As ons weer leer om na die littekens op ons lyf te kyk en ja, die pyn te erken wat daar was, maar meer gefokus feesvier oor die genesing wat plaasgevind het na die seer. Dan miskien moet ek en jy nie kyk na ons littekens en sien dat daar is genesing na pyn. En dit meer vasmaak in ons binneste en met daai wete kyk na ons toekoms. Kan ek vir jou 'n vers lees? Psalm 147 vers 3. Net hierdie woorde. Hy, dis God, hy genees die gebrokenes van hart en verbind hulle wonde. En daarom kyk na jou litteken. Onthou die seer, maar vier die genesing. Een baie groot dankie aan die Smith Auto Group in Bloemfontein wat die lewe met 'n rede bediening help moontlik maak.